So vriende, baie van julle het gesien wat gebeur op televisie. Die situasie met Israel en Hamas. Ek dink dit is verskriklik. Alles wat ons gesien het die afgelope tyd, die afgelope paar dae. Ons het baie mense wat vir ons boodskappe stuur en vir ons vra, maar wil ek niks daaroor sê nie. En ek het toe besluit om net 'n paar minute met julle iets te deel. Net 'n bietjie konteks te skep. Want mense wonder maar is dit 'n vervulling van Psalm 83? Wat is nou regtig besig op die soete gebeur? Is dit die eindtyd? Wat gaan nou aan? Ek dink dit sal net belangrik wees dat ek net eers vir mekaar iets sê. As jy gaan kyk na Jesus se profetiese rede, wanneer hy praat daar in Lukas 21 vers 20 en wanneer jy in Jerusalem hier lees om singel sien, dan moet jy weet dat sy verwoesting daarby is. Maar dit was gesê in Jesus se profetiese rede met betrekking tot wat sou gebeur het met die tempel in Jerusalem in 70 na Christus. Dit het gebeur 40 jaar na Jesus se hemelvaart in die jaar 70 na Christus toe die Romein Titus Jerusalem verwoes het en ook natuurlik die tempel. Maar as ons verder lees, vers 24 sê, en hulle sal deur die skerpte van die swaard val wat gebeur het en as krygsgevangenes geneem word na al die nasies. Dit is anders as byvoorbeeld toe hulle weggevoer was na Babylon of Medo-Persië of na Griekeland, in hierdie geval na al die nasies. En dit is ons wat met Israel gebeur het die afgelope 2000 jaar, na al die nasies. En nou staan hier, en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is. Nou die oomblik as jy verstaan wat die tye van die nasies beteken, Jesus het dit gemind. Dit het te doen met Jerusalem sal altyd probleme hê met sy Arabiese bure en selfs ander lande. Hy gaan vertrap word deur die eeue heen. Nou dit het mos afgespeel, maar het jy geweet hierdie jaar 75 jaar gelede. Kan jy dit glo? 75 jaar gelede op 14 Mei 1948 het Israel weer as 'n nasie sy bestaan gekry in sy land nadat hy na al die nasies verstrooi was. So die vervulling van Jerusalem sal verstrooi word, dit het mos gebeur, maar ook Jerusalem sal vertrap word deur die nasies. Nou dis wat nou aan die gang is. So wanneer jy kyk na die aanvalle van Hamas, ook Hezbollah uit Libanon uit, die Siriërs wat al aangeval het in Golan Hooglande en alles wat gebeur in Israel se geskiedenis, wat dit nou anders maak, is onthou op die oomblik is daar ongeveer 1300 Israëliërs wat vermoor is en doodgemaak is in die land van Israel die afgelope paar dae. Nou daar was nog nooit soveel Israëliërs doodgemaak sedert 1948 toe hulle as 'n nasie land gevestig is en Egipte en Sirië en die Arabiese nasies met hulle in oorlog betrokke geraak het. So hierdie is die eerste keer wat hulle soveel mense verloor. Ja, daar was die Yom Kippur oorlog, daar was die oorlog 1973, daar was ander dinge wat gebeur het. Ek bedoel, maar vir die eerste keer in 50 jaar is Israel in oorlog gewikkeld. En dan vir die eerste keer vandat hulle in hulle land terug is na daai eerste aanvanklike oorlog in 1948, is dit die eerste keer wat hulle soveel mense verloor het, 1300 ongeveer op die stadium. So die punt wat nou hier baie belangrik is wat ek wil maak, is gaan dit ophou? Is dit die sneller vir die derde wêreldoorlog of wat gebeur? Die antwoord is dood eenvoudig, maar ons weet mos nou nie. En eintlik niks wat ons sê gaan 'n verskil maak in hierdie profesie nie. Want die profesie sê Jerusalem sal vertrap word totdat die tye van die nasies vervul is. So hier is my antwoord aan jou. Dit wat ons tans sien gebeur, gaan weer gebeur en weer gebeur en sal aanhoudend plaasvind totdat die anti-kris kom. Die dag na die wegraping plaasgevind het, wanneer die kerk van Jesus weggeneem is, gaan die anti-kris ons sy verskyning maak. Wanneer die anti-kris sy verskyning maak, dan gaan hy ons 'n vredesverbond sluit vir 7 jaar met Israel se Arabiese bure, die nasies om. En wanneer dit gebeur, dan weet ons mos sal daar eers vrede wees in Israel. Maar dit duur net vir 3,5 jaar. En dan draai die anti-kris en al sy bondgenote teen Israel. Dan lyk wat nou gebeur, kinderspeletjies. Want dan beteken dit, daar gaan 'n verskriklike oorlog kom van die anti-kris en vervolging met Israeliërs. Ek bedoel, Sagaria sê 2/3 van al die Jode
gaan dan sterwe. As jy dink op die oomblik, is daar 6 miljoen Israëliërs in die land van Israel. As 2/3 nou moet sterf, praat jy van 4 miljoen. Nie 1300 nie, jy praat van 4 miljoen. Nou, wanneer die wegrapping plaasgevind het, en die tempel word gebou, hoeveel van die Israëliërs oor die hele wêreld sal nie wil terugkeer na die land van Israel nie? Miskien 3, 4, 5 miljoen? Want op die oomblik is daar meer as 6 miljoen, 7 miljoen Israëliërs buitekant die land Israel in die wêreld. So ek wil net hê dat hierdie prentjie sien, dat hierdie dinge, soos wat nou hier gebeur, beteken dat baie Israëliërs wil teruggaan na hulle eie land toe. Dis wat nou gebeur. En dit help om hulle te laat terug. Dis soos die oorlog in die Oekraïne met Putin. Die oorlog maak dat baie van die Jode wat in die Oekraïne is, hulle keer terug na hulle land toe. En hierdie maak dat meer Jode keer terug na hulle land toe. Die Here gebruik dit alles. Dit is verskriklik dat dit gebeur in hulle eie land. Nou moet ek daaroor iets sê. Wat die Gaza-strook en die Wes-oewer betref, ek was nou 'n paar maande gelede daar. En ek wil nou vir jou sê dat dit is eintlik maar 'n groot guns wat Israel doen aan die Palestynë. Die land se naam is nie die land van die Palestynë nie. Dis die land Israel wat God aan Abraham, Isak en Jakob geskenk het. Dit was die ou land Kanaan. Dit is deur God as 'n belofte en 'n verbond gegee aan Abraham se nageslag. Die feit, ek bedoel, as jy terug in die wêreld in die wêreldgeskiedenis en sover tot soos in Bybelgeskiedenis, soos wat ons dit ken, Gaza, Askelon, Astot, Gat en daar's nog een, 5 van hulle. Die 5 Filistynse stede lê ons ook nou waar die Wes-oewer is. En dit is die land van, op die oomblik, is die Gaza-strook. So wat jy hier kry is, en dit is die Palestynë, klink van my baie soos Filistynë, want onthou Israel het mos die Filistynë, 5 Filistynse stede, het hulle nie vernietig nie. Toe sê die Here mos, hulle gaan dorings in hulle oë wees, en almal in hulle seile. En ek wil net vir jou sê, op hierdie oomblik, want as daai musiele so oorkom, dis omtrent dorings in almal in hulle oë en hulle seile, en hulle betaal 'n bitter prys op die oomblik daarvoor. Het hulle maar tog na God geluister destyds. Die Palestynë het nie reg om te sê dis hulle land nie. Geen Arabiese volk, geen nageslag van Ismael kan sê dit behoort aan hulle. Nie Iran, nie Irak, nie Sirië, geen van hierdie lande nie. Hierdie land is God se land vir God se volk en Jerusalem is God se stad. Dis waar dat Israel daar woon, dit is hulle stad, maar inderwaarheid is dit die stad, sê die Bybel, van die lewende God. En ek en jy as kinders van die Here gaan in elk geval vir ewig in die nuwe Jerusalem woon in hierdie stad. Dis hoekom dit ons hart so breek wanneer ons sien die moord, die verwoesting, kinders wat doodgemaak word, jong mense wat vermoor word en ouers van daar. Dit breek ons hart en ons behoort te bid vir Jerusalem en ook vir die vrede van Israel. Maar wat ons betref op hierdie stadium waar ons nou is, hierdie is maar deel van die vervulling van Jesus se woorde. Toe hier in Lukas 21 vers 24 sê, en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is. So in ons leeftyd gaan ons dit nog baie keer sien gebeur. Van tyd tot tyd gaan hierdie dinge opvlam, dan mag nog baie ander dinge gebeur. Dit mag selfs wees dat wat tans gebeur 'n voorloper is van 'n geweldige oorlog wat in die Midde-Ooste kan ontstaan. En dit kan tot geweldige gevolge hê vir die volk van Israel. Dit kan lei tot die snaar wat getrek word met betrekking tot die eindtyd, maar dit sal ons nooit weet nie. Wat ons kan bystaan is Jesus se woorde. En dit is dat daar sal altyd verwoestings wees. Daar gaan altyd hierdie tipe van dinge wees wat ek nie bysin pas sien. Ek dink wat 'n mens aangryp is dat in die verlede het jy van die goed gehoor. Maar nou met sosiale media, met selfone, met WhatsApps, met foto's wat mense vir mekaar stuur, met rekenaars, met iPads, met televisie, met die moderne sosiale netwerk, kan alles gesien word. Dit word vervulling en dit word 'n wêreldwyd bekend gesaai. En ek dink die oomblik as 'n mens dit sien, tref dit jou baie dieper as dit jy maar net daarvan lees in die Koran. En ek dink dit is hoekom ons as kinders van die Here so gegrief is. En vir die kerk van Jesus is dit maar bitter seer om te sien hoe God se volk, want dit moet jy nooit vergeet nie, dat Israel bly steeds, die Jode is steeds die volk van die Here. Nou dis ook waar, as jy gaan na Romeine, hoofstuk 9, dit is 'n baie belangrike teks, wat ek net vir 'n oomblik met jou, verskoon, Romeine hoofstuk 11, met jou wil deel. Wat Israel betref, sê Paulus in Romeine 11,
wat die evangelie betref, dis in vers 28 van Romeine 11, is hulle wel vijande ter wille van julle, maar wat die uitverkiesing betref, bemind is ter wille van die Vader. Dis twee dinge. Dan wat die evangelie betref, het hulle nie Jesus aanvaar nie. Daar is maar net 50,000 messiaanse jode in Israel, miskien 100-120 messiaanse plus gemeentes in die land. Die meeste is orthodox of hulle is net in die godsdienstige staat. Maar die Bybel sê wat die evangelie betref, is hulle vijande, in ander woorde, hulle het nie Jesus aanvaar nie en tot vandag toe nie as 'n volk. Maar wat die uitverkiesing betref, bemind is ter wille van die Vaders. En dit het ek en jy respekteer as God se woord. Hulle bly nog altyd bemind is. Onthou, ons Bybel is deur hulle bewaar. As hulle nie vir ons die woord van God bewaar het nie. Luister, jou Nuwe Testament, behalwe vir twee boeke van die 27 boeke, is alles deur Jode geskryf, deur Israëliërs. Dit is ons Bybel. En moet ook nie vergeet nie, Jesus Christus is 'n Jood. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Johannes hoofstuk 4, die Samaritaanse vrou sê vir hom, as jy wat 'n Jood is, hier by my kan sit en praat. Jou Jesus, jou verlosser, jou Here, is 'n Jood. En wat hier gebeur, raak hom ook intens, maar dit is ook sy eie volk, die volk van Abraham, Isak en Jakob. En dis, ek sal eerder wou dat ek en jy vir die Here vra, Here wees hulle genadig en help hulle, en dat die Here vir hulle tog in hierdie tyd maar groot genade sal betoon. Ek dink dis nie die regte ding dat ek in jou solidariteit met Israel bevestig. Wat ons ook net van sal bid, dat sê Here, beskerm die volk. Want ek bedoel, ek en jy weet, miljoene van hulle gaan sterf onder die hand van die Antichrist. Maar wanneer Jesus verskyn, sal hulle wat oorgebly, sê Sagaria, met groot berou, hulle bekeer en tot die Messias roep, en gaan die Here, en dit staan ook in Romeine 11, nee, vers 25 en 26, die hele Israel red op een dag, nee, gaan allemaal tot bekeer kom, wanneer Jesus sigbaar uit die hemel het verskyn. So die dinge wat nou gebeur, wel, die klok lei, ek en jy is voorwaar in eindtyd gebeur. En Israel sal vertrap word, en Jerusalem sal vertrap word, totdat die tye van die nasies vervul is. Maar wat ek en jy moet skep, op die einde van die dag, die Here gaan kom, hy gaan sy volk verlos, en Israel sal vir ewig veilig in hulle land woon. Weet jy dat selfs die nuwe Jerusalem wat in die hemel het neerdaal, alhoewel die fondamente die name het van die 12 apostels van die land, die 12 poorte wat toegang het tot die nuwe Jerusalem wat in die hemel kom, het die 12 stamme se name op. Die goeie nuus vir Israel is, julle sal in julle land vir ewig gevestig word, julle sal vir ewig in julle land wees, en die Here sal julle kom verlos, en julle sal Jesus bely. Ook julle wat hom deursteek het, sal die Here God se seun, die God van die hemel, Jesus Christus, as die Here en die Messias eendag bely. Mag die Here jou seën, sterkte, bid vir die volk van die Here tot 'n volgende